Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek is Morey Lotter met jou stukkie hoop vir die dag. Psalm 78 vers 53 praat van hoe die Here na sy volk in die woestyn gekyk het en daar staan die volgende: Ja, hy het hulle veilig gelei sodat hulle nie gevrees het nie. Een ding is seker. In die woestyntydperke van die lewe leer jy God ken op 'n manier wat jy hom nooit voorheen geken het nie. Wat het Israel nodig gehad om in die woestyn te oorleef? Wel, een van die dinge is kos. Daar word beraam dat dit ongeveer 1500 ton kos per dag sou vat om al die Israeliete kos te gee. Dit is 150 vragmotors wat 10 ton op 'n slag kan dra om soveel Israeliete elke dag te voed. Die probleem is, daar was geen vragmotors nie. Hulle het egter iets baie beter gehad: vir God. Vir 40 jaar het hy manna 6 dae 'n week uit die lug uit vir hulle afgelewer. Elke 6de dag was dit dubbel die hoeveelheid sodat hulle op die 7de dag kon rus. Die voorraad was volgens elke gesin se individuele behoefte. En God het nooit 'n dag gemis nie. Wat is die punt wat ek wil maak? As die ekonomie jou angstig laat voel en laat wonder of God vir jou kan sorg of nie, is dit vandag die woord vir jou. God gee jou dalk nie alles wat jy wil hê nie, maar hy sal vir jou alles gee wat jy nodig het. Die God wat ons dien, ly nie aan gebrek of beperking nie. Vir 40 jaar het Israel nooit 'n maaltyd gemis of daarsonder gegaan nie. Die goeie nuus is, hulle God is jou God ook. So stel vandag jou vertroue in hom en hou op om bekommerd te wees. Mag jy 'n geseënde dag hê.